Baie hartelijk welkom bij zondag die 24ste mei, se ochendienst. In hierdie tyd waarin ons so ingeperk is, is dit rechtig iets om naar uit te zien, want ons kry so die ervaring in ons harte, die gelowiges is saam, al is ons in ons verskillende huise, en ons sien altijd so uit na hierdie oomblik, en ons is so blij jy het saam met ons ingeskakel, en is nog steeds vir ons wonderlik om te hoor, dat daar uit Amerika en al die verskillende lande van ons mense is, wat saam met ons inskakel, en wat uitsien na hierdie diens met verwachting. En ons het ook weer vanoggend 'n besondere verwachting, dat die Here vir ons ryklik gaan seën. Ons is nou so in die Pinkstertyd, verlede donderdag het ons die Hemelvaartsdiens gehou, en jy is nog welkom, dis nog beskikbaar op die YouTube of op die Facebook, om daarna te kyk en dit te beleef, en ons is nou in hierdie 10 dae, wat die disippels in afwachting was, op die Pinkstersondag, toe die Here die Heilige Gees op hulle uitgestort het, en daar tonge van vuur was, en hulle toegerus is met krag. In hierdie besondere tyd, rondom Hemelsvaart, bied ons ook vir die speciale geleenthede aan. Ons het dan in ons besondere ochenddienst vir ochend, en ons gaan heerlik saam die Here loof en prys. Prof. Thieu gaan vir ons die woord bedien, en dan gaan ons ook vanavond en morgen aand, en moontlik ook dinsdag aand, vir die ook een bykie speciale aanbiedinge hee, rondom Pinkster, en rondom ons Pinkster erfenis. So, hou maar net die aankondigings dop, en dan sal u sien wat bring ons vir u, en hoe kom dit na u. Onthou dat alle bijeenkomste wat ons in die aande aanbied, is al van 5:00 in die middag af beskikbaar, so jy kan enige tyd van 5:00 af tot in die aand daarna kyk en dit saam met ons beleef. Ek wil toch in die besonder vanoggend vir elkeen van die vra, reeds vroeg in die jaar het die Here met ons gepraat en vir ons gesê, as daar ooit 'n jaar was, wat jy vol moet wees van die Heilige Gees, is dit verjaar. As daar ooit 'n tyd was, wat jy moet soek daarna, dat die Here jou sal vul met sy Heilige Gees, dan is dit nou. En ons gaan ook in hierdie tyd een bykie daaroor met jy praat. Want weet jy, die Here kan dit vir jou doen, net daar waar jy by die huis is. Daar kan hy jou toerus met sy krag. Daar kan jy die wonderlike Pinkster ondervinding deelagtig word. So, gebruik hierdie dag, tot by volgende sondag, as 'n tyd van verwagting, as 'n tyd wat jy jou hart oopmaak vir die Here, en vir die Here sê, Here, ek dors, want die woord sê, almal wat dors het, kom drink van die lewende water, en hy sê, hy het dit gesê, van die Gees wat die sou ontvang, wat het nog nie ontvang het nie, so daar is 'n verwagting in ons hart, dat in hierdie moeilike tye waarin ons leef, die Here ons met sy Heilige Gees wil toerus, sodat ons sterk kan wees, om staande te bly, en in oorwinning te leef, en meer as oorwinnaars te wees, hou die hart oop, en leef met die verwagting, ek is opgewonde, dat die Here enige oomblik, een wonderwerk vir mense in hulle lewe wil doen, en u wil toerus met sy heerlike Heilige Geeskrag. Baie dankie weer eens, dat ons as 'n gemeente op so 'n besondere wyse saam staan in hierdie tyd. Dis vir ons so 'n riem onder die hart. Ons kan maar net weer op beroep op die doen. Ons begin so in die laaste deel nou van die maand ingaan. En dis gewoonlik op hierdie tyd van die maand, wat ons mense hulle harte oopmaak vir die werk van die Here. En ons wil vra dat u ook in geloof in hierdie tyd sal saai in God se werk. En ons weet, soos u saai, sal die Here u ook seën. En so kan ons aangaan met ons gemeente, totdat ons spoedig weer saam hier sal wees, en moet nooit ophou om saam met ons te bid, en die verwagting in die hart te hê, dat die Here ons gaan help, om sommer baie binnekort, weer terug te wees, in ons kerkgebou nie. Die Here seën u vanoggend, kom ons bid net saam. Dierbare Hemelse Vader, dis sondagoggend, en daar is iets so besonders aan 'n sondagoggend vir gelowige mense. Dit is vir ons die mees spesiale dag van die week. Die dag wanneer ons saamkom, wanneer ons fellowship, wanneer ons liefde teenoor mekaar betoon. En al kan ons dit op hierdie huidige oomblik nie saam doen nie, ervaar ons toch in ons gees, dat ons saam is.
Ons beleef, Here, oral oor oor die stad en oor die land en oor die wereld, is gelowiges in hulle huise saam, besig om saam met ons die Here te aanbid, besig om saam met ons lofliedere te sing, aanbiddingsliedere te sing, onsself aan U toe te wy, onsself aan die voete neer te sit. Dankie dat ons opnuut vanoggend met verwagting en geloof in ons harte kan kom bid en sê, Here, ons oë is op U gevestig in hierdie tyd. Dis al so lank wat hierdie inperkings voortduur. En ons gebed is, Here, dat omstandighede so sal verander, dat ons baie spoedig almal weer saam sal kan kom om as gelowiges die Here te dien. Tot dan toe, Here, wil ons doen wat U vir ons gesê het. Ons sal saam met Jesus loop. Ons sal saam met Jesus werk en ons sal kyk wat Jesus doen, sodat ons in U voetspoor kan bly, geduldig kan wag en te weet, ons bly so in die wil van die Here. Daarom bid ek ook dat in die besonder daar vanoggend 'n groot vrede van die Here oor elkeen sal kom. En terwyl ons nou in die Pinkstertyd is, Here, dat U self op 'n baie besondere wyse aan ons mense sal openbaar in Jesus se lieflike naam. Ons bid vir die seën op hierdie diens, Here, op die offergawes wat gebring word, die liede wat gesing word en die woord wat vandag weer deur Prof Theo vir ons bedien word. Mag U hom ook kragtig salf terwyl hy met ons praat vandag in Jesus se wonderlike naam. Ons loof U en die hele gemeente sê saam. Amen. Wat kom, ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal.
Ek wil gereed wees. Ek wil gereed wees. As Jesus kom. As Jesus kom. Ek wil gereed wees. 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 As Jesus kom. As Jesus kom, as Jesus Shining like the sun.
like the trumpet call. Lift your voice, it's the year of Jubilee. And out of Zion's hill salvation almal, baie welkom by hierdie uitsending van ons sonoggenddiens. Ons gebed en verwagting is altyd dat wanneer jy kyk na die herdenkings of self die dienste, dat het die gees mens sal opwek, dat jy die heerlikheid van die Here in die huis, in die sitkamer, waar jy ook al is, in die voertuig, in die kantoor, dat jy dit daar sal ervaar. Dis ons gebed, dis ons verwagting van die Here, ons kry soveel terugvoer, dat het wel so is. Ons het met Hemelvaartdag het ons gepraat hier van het Johannes hoofstuk 14, laat julle hart nie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my. Daar het ek aangehoud dat ons lewe is deel van 'n boek, en daardie boek se begin was met hemelvaart geweest, toe Jesus weggevaar het na die hemel, om vir ons daar in te tree as hoëpriester by God die Vader, sodat ons met vrymoedigheid deur sy vlees en deur sy bloed kan inbeweeg in God se teenwoordigheid, om met hom te kan praat, om te kan bid met hom, om ons frustrasies in hom te kan oordra, en dat hy daar is om ons aan te raak. Ons is dankbaar vir die Heilige Gees, ons beleef ook nou die Heilige Gees tydperk, maar die einde van hierdie story het ons ook gesien, is wanneer Jesus weer kom om ons te haal. Maar tussen hierdie twee pole, die begin, hemelvaart en die wederkoms, bevind u en ek onsself hier op aarde, met al die konfrontasies en uitdagings wat ons elke dag te kampe kom, maar dank die Here vir sy Heilige Gees. In hierdie tydperk wat ons deel is van hierdie boek, nader ons ook nou die Pinkstertyd, Shavuot, die 31ste. En by my is dit dan die Pinksterdag, maar voor die tyd gaan ons 'n paar lesings aan die gee, 'n paar woord aan die oordra, dat ons weer opnuut in ons binneste gevul sal word met die Gees van God. En ook tussen hierdie tyd, die begin van die boek en die einde van die boek, is dit Jesus self wat verklaar, ek is. Ons lees dit daar in Johannes hoofstuk 14 vers 6. Hy sê, Jesus antwoord en hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hy praat van hierdie tyd waarin ons onsself bevind, as deel van hierdie story van hemelvaart, die begin van die boek, en die wederkoms, die einde van die boek, sê hy, ek is. Want weet jy wat, ons het werklik waar die Here nodig. As kinders van God het ons hom waarlik, waarlik nodig. Jy mag die rykste mens in die stad of dorp wees, huisvrou, werker, gevangenisse, siekte, maak nie saak wat is hy, ons het die Here nodig. Mense in tronke, mense wat in dwelm verslaaf is, almal het die Here nodig in hierdie tyd. En hy kom en hy verklaar homself as ek is. Met die woordkie ek is die mees kragtigste woorde wat in die Bybel gebruik word, wanneer God na homself bewys as ek is, en hier ook Jesus wat sê ek is. Dit vorm die realiteit van ons bestaan hier op aarde, want hy verklaar homself in vers 4 en hy sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. Dis eintlik vers 6. Die woordkie ek is in Grieks is egoaimi, wat beteken ek sal wees. En ons lees daar in Eksodus hoofstuk 3 vers 14, dat God verklaar homself toe Moses gesê het, ag Here, wie sal ek sê, stuur my, wat sal ek vir die volk sê, wat is u naam? En al wat die Here verantwoord is, ek is wat ek is. En Hebreeus is, haja, asher, haja, ek sal wees wat ek sal wees. En ook hierdie echo aimi van Jesus hier in vers 6 van Johannes 14, kom hy sê, echo aimi, ek is wat ek is, maar ek sal ook wees, wat ek sal wees, kan wees en moet wees vir jou in hierdie tyd wat ons deel uitmaak van hierdie story. Ek sal wees, sê die Here, ek is die weg. Die woordkie weg is die Griekse woordkie hodos, wat beteken koers of rigting aandui om jou bestemming te bereik. In elke facet van ons lewens is daar 'n bestemming wat ons graag wil bereik. Jou gezondheid,
jou gesinsverband, jou kinderse lewe, jou werk, jou besigheid, jou finansies, is alles een bestemming wat die Heere vir ons gesê het, ek het gedagtes aangaande jou, gedagtes van vrede, nie van onheil, om jou een hoopvolle toekomst te gee, maar om daar die hoopvolle toekomst te bereik, in ons story hier op aarde, terwijl ons wacht vir die wederkomst, die einde van hierdie boek, kom die Heere Jesus en hy sê, ek sal vir jou wees die weg. Ek sal vir jou die koers aandui. Ek sal jou die rigting aanwys, sodat jy suksesvol jou bestemming kan bereik. In hierdie weg, kom die woord ook en hy sê, die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes, maar ek het gekom, ek is, om julle lewe en oorvloed te gee. En hy sê ook daar, ek sal jou leer, ek sal jou die koers aandui, ek sal jou die rigting aandui, ek is die weg, ek sal wees vir jou die weg. Johannes 10 vers 27 kom die woord en Jesus sê, my skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. Jy sien, hy dui die rigting aan, die bestemming aan. Psalm 25 vers 12 kom die woord van die Heer en hy sê, wie toch is die man, die kampioen, wat die Heere vrees, wat respect het vir God se teenwoordigheid, respect het vir sy woord. Hy, die Heere, sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Watter weg? Ek is die weg, ek wil jou leer hoe om suksesvol te wees. Vers 13, hy self sal vernag in die goeie en sy aangesig sal die land, of sy nageslag sal die land in besit neem. Tweedens kom die woord hier in vers 6 en hy sê vir ons, ek sal wees die waarheid, daar die woordkie waarheid, as aletheia, een krachtige woord, en het dui op die waarheid, iets wat nie verborge kan wees nie, iets wat op die dakke verkondig moet word, en ons levens as kinders van God, moet die waarheid van God verkondig, ons moet die waarheid van Godse woord verkondig, hy sê, ek is die waarheid, heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid, want die hele wereld om ons in mekaar sak van vrees, en bekommernisse, en ongeduld, en angstig word, is ons die kinders van God, wat deel uitmaak van die historie, wat vir die wereld moet wys, ons kan nie verborge bly nie, ons kan nie net in ons huise sit nie, ons moet vir hulle wys, ons is die lig van hierdie wêreld, want die Here sê, Johannes 17, 17, heilig hulle in die waarheid, u woord is die waarheid, ons kan nie verborge bly nie, sê Matteus 5 vers 14, julle is die lig van die wêreld, dis die waarheid, die waarheid wat ons moet verkondig, in 'n duistere wêreld om ons, moet ons die lig wees, wat daar die duisternis verdrywe, 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Vers 16, laat julle lig dan so skyn, die waarheid van Godse woord, en hoe ons dinge doen, die waarheid van Godse woord, van Christus Jesus binnen in ons, die waarheid van Godse woord, wat allemaal neerval in angst, en vrese, moet ons die lig wees wat skyn, voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader, wat in die hemele is, verheerlik. En dan derdens kom die Heere Jesus in vers 6 en hy sê, ek sal vir jou wees die lewe, zoe, en dit dui op fisiese krag, fisiese lewe gevul met vitaliteit en lewenskrag. Iewers in die psalms kom die woord van die Heere en hy sê, maak my jeug weer niet soos die van een arend. En die Heere sê, ek maak jou niet soos die van een arend. Ons het daar die vitaliteit en kracht nodig. Jy weet, somtijds is ons afgesloof, wat die werk en bekommernisse wat ons neerdruk op die aarde, maar Jesus kom en sê, ek sal vir jou wees die lewe, zoe, ek wil jou fysische kracht gee, en weer eens, ons kan alleenlik die fysische kracht kry, wanneer ons stap in die bladsye van die woord van die Here. Wanneer ons sien wat God in ons sien, en wanneer ons onsself aanskou, soos wat God ons aanskou, meer as oorwinnaars sê hy, afgesien van al hierdie dinge, is ons meer as oorwinnaars, deur hom, ek is, wat ons die weg, die waarheid, en die lewe aandui. Johannes 10 vers 10, ek het gekom, dat julle lewe en oorvloed kan hê. Ook dit
moet wees in ons levens. Dit is die verborgen nie. Jy sien, lig kan nie verborgen word nie. Waarheid kan nie verborgen word nie. Die weg wat ons wandel is nie verborgen nie. Die mense moet het sien, terwyl ons hier is, deel van die story, die begin die hemelvaart en die einde die wederkomst, moet ons Jesus aanvaar as ek sal vir jou wees, die weg, die waarheid en die lewe. Psalm 1 vers 3. En jy sal wees soos 'n boom wat geplant is, as ek vir jou is, en jy aanvaar dit, en jy omhels dit, en jou reis tussen hierdie twee bladsye van hierdie boek, sal jy wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat jou vrugte gee op sy tyd, en waarvan jou blare nie sal verwelk nie, en alles wat jy doen, sal jy voorspoedig uitvoer. Kom ons kyk net weer. Ek sal wees, sê die Here, vir jou die weg. Die een wat jou die koers aandui, die rigting aandui, sodat jy jou bestemmings in die lewe veilig en suksesvol kan bereik, is God nie goed nie. Hy gaan verder en sê, ek sal vir jou wees die waarheid, die een wat jou leer om dinge reg te doen en om suksesvol te wees, sodat jou lig en vertroue in my vir die wêreld kan skyn wat duister is daar buite. Ek sal vir jou wees die lewe, Zoe, die een wat jou vul met fisiese krag en vitaliteit, sodat jy in alles wat jy doen oorvloedig kan wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Dit is ek in jou lewe. En indien ek vir jou die weg, die waarheid en die lewe is, sê die Here, dan sal ek ook vir jou wees. En ons gaan net nou die oorwinningslied sing. En wanneer ons die oorwinningslied sing, onthou wat sê die Here, dan sal ek vir jou wees. Dis wat ek vir jou bestem. Dit is wat ek is vir jou, sê die Here. En wanneer ons dit sing, ek sien in my gees die glorie en die almag van die Here. Onthou een van hierdie dinge wat die Here sê, ek is vir jou. Ek is vir jou, Yahweh Rohi, die God wat jou sien. Ek is vir jou, Yahweh Jireh, die Here, die God wat vir jou voorsien. Ek is vir jou, Yahweh Nissi, die Here, jou banier, jou beskerming, wanneer jy uitgaan om die aanvalle van die bose trotseer, om die uitdagings oorwinnings te maak, is ek jou banier, jou vlag wat jy dra, is my vlag en ek beskerm jou. Ek is vir jou, Yahweh Rafa, die Here wat jou gesond maak. Ag, mag jy dit nou ervaar, waar jy luister na hierdie uitsending. Ek sal vir jou wees, sê die Here, Yahweh Rohi, die Here, jou herder, ek sal jou lei na waterstrome, ek sal jou lei na groen weivelde, sê die Here, luister net na my, en laat ek vir jou wees. Ek is vir jou Yahweh Shalom, wat al hierdie volgende dinge insluit. Die Here, wat vir jou vrede gee, die Here wat jou beskerm, die Here wat vir jou voorsien, die Here wat jou uitred uit situasies, die Here wat jou bewaar van gevaar en enige probleme, die Here wat jou deurdra. Hy kom daar in Jesaja en hy sê, Yahweh Shalom, kyk, ek is met jou. As jy deur water gaan, sal het jou nie stroom nie, die strome sal jy sal nie verdrink nie, en die vuur sal jou nie brand nie, al gaan jy daar deur, en ons gaan deur moeilike tye, hier terwyl ons deel uitmaak van hierdie boek, met te begin, maar dank die Here ook met te eie, met te einde sê, ek is vir jou Yahweh Shalom, ek is ook vir jou Yahweh Shama, die Here wat daar is vir jou. Die woord kom en hy sê, ons is uitgegraveer op die palms van sy hande, en hy is nou besig, Jesus Christus is nou besig om vir jou te bid, om in te tree vir jou, en het is tot jou wat hy roep en sê, nader tot my, ek is wat ek is, sê die Here. Ek sal wees wat ek sal wees, sê die Here. Gee my 'n kans in jou lewe, sê die Here, en ek sal jou wys wat ek kan doen, wat ek wil doen en wat ek sal doen vir jou.
Dank je daarvoor, Heere. Ons gaan na die gebed, gaan ons daar die oorwinningslied saam sing. En as jy wil staan op en strek je hand uit. As jy wil gaan op je knie en sê, Heere, jy is vandag vir my, ek is. Hier in die begin van ons Pinkstertijdperk, vul my op niet met die geest en met die kracht. Wakker het aan, o Heere, want ek wil lig wees in die wereld. Ek wil die rechte pad bewandel, o Vader. En ek wil luister en hoor wat jy sê. Heere, baie dankie. Voor die woord waar jy self verklaar, tussen die pole van hier die boek, die begin en die einde, die hemelvaart en die wederkomst, Heere, dit wat ons nou ervaar op aarde, wat jy self sê, ek is die weg, ek is die waarheid, en ek is die lewe vir jou, niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie, daarom bid ons nou, in die naam van Jesus Christus, die ek is, die wat sê, ek sal wees vir jou. In sy naam kom ons na God die Vader. En ons sê, dit sal so wees, dit sal so wees. Amen. Loof die Heere. Kom ons sing hierdie lied saam. Soos ek gesê het, as jy wil staan op en strek jy hand uit, maar ervaar Godse teenwoordigheid. As jy wil kniel neer, gaan lê op jou aangezig voor die Heere. Die Heere is daar by jou. Baie dankie, kom ons sing saam. My gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde hoort, sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja, loof om prijs om, halleluja, hy is koning, hy regeer. Die Heere is ons vesting, wat vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat eeuwig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja, loof om, prijs om, halleluja, hy is die rots wat eeuwig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na hoog, laat basuine slaan op tromme en kom dans voor Godse woord. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons geloof, want sy woord sal eeuwig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja, sy woord sal eeuwig staan, sy woord sal